Hoe is julle? Ek hoop het gaan goed met ieder en elkeen. Ek het vandag gebaljaar hier in die water. Ek het visse gevang wat ek net van gedroom het vandag. Ek gaan vir julle 'n lekker video wys. Wie kan raai waar is ek vandag? Waar het ek so lekker baljaar vandag? Dis baie naby in die huis. En ek het soveel visse vandag gevang, ek kan self ook nie glo nie. Dit wys jou maar net as jy die regte byt gebruik, nee. Hier kom die res van die video, geniet hom. Sam, thank you for saving my, you know what. If it wasn't for you, my rod would have been in the water. That's the first barbel on. Here it comes, here it comes. That's it. Yeah! Well done. Just put it on, put it on. Don't stretch your back there. Yeah! Yes! That's quite a size. Julle sal my nie glo nie. Kyk hierdie monster van 'n baber. Hy's pragtig. Ek het nou nie 'n skaal vandag saam met my gebring nie. Ek het hom gevang met die bulldips van Magic Baits, daai Banana X, en dan het ek die RPA banana and garlic. Check hy lekker baber. Ek kan hom nou nie hier uithaal nie. Ek sal hom nou self water toe vat. Maar hy's pragtig. Yes, Magic Baits. Ons het dit gedoen. Ok, ek moet die kamera so 'n bietjie anders te draai, want hierso het ek een helse karp nou net gevang. Ek het regtig nie 'n skaal gebring nie en ek wil huil. En weer eens, kyk wat byt hulle mee, ouens. Ek gaan so 'n bietjie opstaan. Kyk hier reference as jy net. Dis nogal 'n groot net. Hy lê verby daai kant. The magic lies in the baits that you use, guys. Wanna come? Okay, let's bring him home. But it's got power. Yes. Let's keep it up. I'm gonna bring it. I'm gonna bring it. Yes! Yeah, dankie Sam. Yes, another one. Goodness gracious. Dankie Sam, dankie Sam. Nog so 'n lekker mooietjie nou net uitgehaal. Kyk hierdie mooi karpie. Glad nie bad nie. Daar is hy net so grootte, net om verwysing te gee. Glad nie so bad nie. So net een hoek. En daai is die magic. Dis hoekom ek julle sê, the magic lies in the baits that you use. A special thank you to Sam in the video, to you and your friend that helped me today at the dam. It was wonderful to have met you. I didn't get your TikTok details. If you do see this video, please just comment at the bottom. And guys, if you don't mind, give Sam a follow. She's a wonderful person. Back to the business end of things. Wonderlike dag, 11 visse geland. Ek het so tussen 80 en 90 meter gehengel, 2 stokke. Natuurlik die gevaarlike Magic Baits gebruik. En daar's die proef in die pudding. 'n Wonderlike dag gewees, lekker vis gevang. Net so 'n paar kiekies om vir julle te wys wat nog gevang is. Ek het miskien nie van alles video's gemaak nie, dan sal hierdie video bietjie langer gewees het. Maar soos ek altyd dankbaar is, baie dankie dat julle kyk. Thank you for the likes, thank you for the shares, and thank you for interacting. It makes things easy when people checks your stuff and they see the value in it. Ek waardeer dit uit my hart uit en ek wil net sê 'n baie, baie lekker dag verder.